Hallo vriende en baie welkom by vandag se oordeenking. Elkeen van ons vra onsself op die een of ander stadium die vraag af: wat is die rede vir my bestaan? Ons soek dikwels vervulling in loopbane, verhoudings of materiële besittings, maar so baie mense vind dat die leegheid net nie weggaan nie. Vandag kyk ons na die ware bron van betekenis. Ons skrifgedeelte vir vandag is uit Jeremia 29 vers 13 wat soos volg lees: Wanneer julle my soek, sal julle my vind. As julle met julle hele hart na my vra, sal ek my deur julle laat vind, sê die Here. Wanneer ons hierdie vers vanuit 'n historiese perspektief lees, moet ons onthou dat Jeremia hierdie woorde geskryf het aan die Jode wat reeds in ballingskap in Babylon was. Hulle was ver van hul huis, hul tempel was verwoes en hulle toekoms het hopeloos gelyk. Hulle het gedink dat God hulle verlaat het. Maar God sê hier, selfs in die vreemde, selfs in die middel van die krisis, is hy daar. Hy is nie 'n God wat wegkruip nie, hy is 'n God wat homself laat vind deur die wat hom ernstig soek. Die Hebreëse woord wat hier vir soek gebruik word, impliseer nie 'n terloopse soeke nie. Dit dui op 'n intensiewe soektog, soos iemand wat na 'n verlore skat soek of 'n pad deur 'n digte woud probeer vind. Die vervulling waarvoor ons so honger is, is nie 'n produk of 'n prestasie nie, dit is 'n persoon. Dit is die Skepper self. Ons lewe kry eers werklik kleur en rigting wanneer ons ophou om ons eie plannetjies op God probeer afdwing en begin vra: Here, wat is U plan vir my lewe? Om volgens God se plan te leef, beteken nie dat jy nooit uitdagings gaan hê nie. Dit beteken dat jy in die middel van jou omstandighede die vrede en doel ervaar wat net hy kan gee, omdat jy weet jy is in sy hande. Hier is 'n skriftuurlike feit om te onthou. Werklike vervulling word nie gevind in wat jy bereik of besit nie, maar in wie jy ken en hoe goed jy hom ken. En onthou, jou kennis van God strek net so ver as wat jy jou Bybel ken. Jou grootste doel in die lewe is om in 'n lewende verhouding met God te staan. Wanneer jy hom eerste stel, val die res van die legkaart van jou lewe in plek. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U nie 'n God is wat ver is nie, maar dat U naby is aan almal wat U met hulle hele hart soek. Here, ons bely dat ons so dikwels so besig is om na vervulling in die wêreldse dinge te soek, dat ons vergeet het om by U voete te sit. Vergewe ons waar ons ons eie koers ingeslaan het. Vandag kies ons om U opnuut te soek. Wys ons U plan vir ons lewens. Leer ons om U stem te hoor, selfs in die geraas van die alledaagse lewe. Dankie dat U beloof het dat ons U sal vind wanneer ons met ons hele hart na U vra. Lei ons deur U Heilige Gees, sodat ons lewens getuienis kan wees van die vrede en doel wat net in U te vind is. Ons vra dit in die naam van die Here Jesus Christus. Amen.